Ek het gehoor, voor Natasha huis toe gestuur is, het sy vir Brendan gesê, iemand het vir haar gesê, dat sy vandag huis toe gaan. Chaunte, wie denk jy is so waarseer, siener, tussen julle? So, Christine, ek weet nie wie nie, het vir my gesê, dat jy vir al die meisies sê, dat ek volgende op die lys is om huis toe te gaan. So, ek wil net weet op gronde van wat, en hoekom voel jy so? Christine spekuleer, want sy is mos Brendan se regterhand, of fortune cookie, wat sy haarself sal noem, dat ek volgende op die lys is om huis toe te gaan. Hoekom sy so sê, weet sy alleen. So, wat gebeur het, Natasha en Chaunte sê altyd, hulle voel nie altyd 'n koneksie met hom nie. Toe sê ek, okay, well, as hulle nie koneksie voel nie, dan is die kans dat hy jou dalk gaan huis toe stuur as jy nie koneksie met hom het nie. Dit was spekulasies, dit was nie lelik gesê of lelik by bedoelings daarmee gehad nie. Weer die oomblik voel dit vir my of ek net in 'n sirkus sit. Ons leef in 'n tyd waar ons maar kan sê wat ons wil en ons kan maar ons leef ook in 'n tyd waar ons kan kies om ons woorde te gebruik om nie ander te verkleineer voor ander en ander seer te maak nie. Chaunte sê ek verneder meisies, maar op die oomblik verneder sy my voor almal. Jy moet leer hoe om die woorde wat jy sê en jou emosies te kanker. Andersins gaan jy eendag wakker word en jy gaan niemand hê wat vir jou omgee nie, omdat jy gekies het om eerder jou woorde te gebruik tot die slegste daarvan. Letterlik, Christine wisse Chaunte. Het voel net soos dit word die hele tyd die een baie en sê iets. Maak het jylle senuweeagtig om te weet dat jy volgende kan wees.